Goeiedag aan julle wonderlike mense. Dis deur vir my om wynand te baie groot voorreg om met al julle kinders, onderwysers en ouers te gesels oor kinders met karakter het identiteit. En ek wil vandag 'n bietjie weer met jou gesels oor gesindheid. Gesindheid gaan ook oor deursettingsvermoë en ons gesindheid bepaal waarheen ons gaan in ons lewe en wat ons gaan bereik. Maar voor ons begin, kom ons loof en prys die Here en ek gesels nou weer saam met jou. Sterke verlosser, machtige Heer en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Heer, levende Woord. Sterke verlosser, machtige Heer en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Heer, levende Woord.
sterke verlosser, machtige Heer in Heiland, Immanuel. God is met ons, reddende Heer, levende Woord, reddende Heer, levende Woord, reddende Heer, levende Woord. Voor ons begin, kom ons vra net vir die Here om ons te help om vandag hierdie les van gesindheid te verstaan, dat ons precies sal weet wat ons uitkomste is as ons 'n goeie gesindheid het. Kom ons maak ons oë toe en bid ons saam. Vader God, baie dankie. Dankie dat U vir ons 'n gesindheid gee, ook om ons omstandighede te bepaal. Help ons Vader dat ons 'n goeie gesindheid sal hê en dat dit ook vir ons sal deursettingsvermoë gee en 'n positiewe houding met 'n goeie gesindheid om eendag te word wat U graag wil hê ons moet wees. In Jesus se naam. Amen. My liewe maats, ons praat vandag weer oor kinders met karakter en identiteit. En ek wil 'n bietjie meer uitbrei oor gesindheid. Maar ek wonder of jy kan onthou waaroor ons laas keer gesels het. Ons het gesels dat 'n goeie gesindheid is 'n lewe vol vreugde met 'n vrolike hart. Iemand met 'n goeie gesindheid is altyd dankbaar en altyd positief. Ons moet dankbaar wees vir ons ouers, ons onderwysers en vir al die basiese goed wat ons ontvang in die lewe. Alles wat ons ontvang kom uit God se hand. Nou Freddy weet dat ons gesindheid in alle omstandighede bepaal waar ons gaan uitkom eendag. En ons het nodig om deursettingsvermoë en 'n positiewe houding te hê om by 'n goeie gesindheid uit te kom. Maar wat sê die Bybel oor gesindheid? Kom ons kyk gou weer na Spreuke 17 vers 22. Jy is welkom om saam met my te lees. Spreuke 17 vers 22. 'n Vrolike hart bevorder die genesing, maar 'n verslae gees laat die gebeente uitdroog. My liewe maats, 'n goeie gesindheid bring genesing, dit maak jou gesond. 'n Verslae gees of mismoedigheid maak dat jy sommer siek voel. Ons moenie opgee nie. Kyk 'n bietjie na hierdie video. Ooh, hello. Het julle gesien wat in die video gebeur het? Ek dink Olaf is my gunsteling karakter in die fliek Frozen. Het julle gesien dat Olaf het nie opgegee nie? Hy het die hele tyd gedink daai moes Sven gaan sy wortelneus eet, maar hy wou net nie opgee nie. Hy het op die ys rondgegly en sy beste gedoen om by daai wortel uit te kom en gelukkig op die ou end het Sven hom gehelp om sy wortelneus te kry. Ons moet nooit opgee nie. As ons 'n goeie positiewe gesindheid het, sal ons nie opgee nie. Ons doen ons beste om by dit uit te kom waar ons wil uitkom. Al lyk dinge vir ons moeilik en soms selfs onmoontlik, moet ons nie opgee nie. Ons het nooit nodig om negatief te raak oor iets wat vir ons moeilik lyk nie, want die Bybel sê vir ons in Filippense 4 vers 13, ons is tot alles in staat deur Christus wat ons krag gee.
As God vir jou 'n droom in jou hart gegee het, dan sal hy jou help om daarby uit te kom. Dit hang net af hoe jou gesindheid lyk. As jy die hele tyd negatief praat en sê, ek kan nie of ek is te dom of ek is te swak of ek is te dit of te dat, dan gaan jy nie daarby uitkom nie. Verander jou gesindheid en dink positief. Hierdie paartjie het besluit, hy gaan nie opgee nie. Hy het positief gebly en besluit, in hierdie keel gaan ek nie af nie. Ons moet dieselfde doen. Gelukkig beteken ons besluit dat daarom nie lewe of dood, soos vir hierdie para nie, maar dit kan die lewe of die dood van ons droom beteken, as ons gesindheid nie reg is nie. Kom ek vertel jou 'n bietjie die storie van Noag. Julle kan dit seker nog onthou. God het vir Noag gesê om 'n ark te bou. God het vir hom die planne gegee en gesê, bou Noag. Dit het vir Noag lewe en dood beteken, net soos vir die padda. Hy het nie net sommer op 'n hoop gaan sit en huil daaroor nie. Hy moes bou. Hy het positief gebly en gedoen wat God vir hom gesê het. Hy was gehoorsaam aan God. God het 'n plan met Noag se lewe en dit was dat Noag se werk die mensdom by ou einde sou red deur die ark te bou. So God het 'n plan ook met ons lewens. God het in elkeen van ons se harte drome gesit. Hierdie drome is wat maak dat ons eendag uitkom by dit waarvoor hy ons gemaak het. Jy is baie spesiaal vir God. God het jou gemaak vir 'n spesiale werkie hier op aarde. En daardie werkie wat jy eendag moet doen, begin met drome wat God in jou hart sit. En as jy nog so jonk is soos nou, dan wys hy vir jou dalk net 'n klein deeltjie van wat jy eendag moet doen. En dat dit is dan in die vorm van 'n droom in jou hart en in jou gedagtes. Werk aan jou droom. Wanneer jy nou al begin werk aan daardie droom, dan wys jy vir God dat jy gehoorsaam is en dat hy jou kan vertrou met 'n groter droom. Begin dus werk aan daardie droom in jou hart en begin dinge doen om dit waar te maak. Hoe doen ons dit? Deur nie tou op te gooi nie. Deur positief te bly, al lyk jou droom te groot vir iets wat jy kan doen. Onthou, as jy net die dinge doen wat maklik lyk en jouself nie toets in groter dinge nie, gaan jy nie groei nie. Hoe dink jy lyk God se drome vir jou? Is dit klein maklike dingetjies wat enige iemand kan doen? Of is dit groot dinge wat dalk lyk of dit net vir God moontlik is? Dis groot dinge, ja, want God wil vir jou groot dinge gee. Jy moet vir jouself kan sê, ek kan. Jy moet nooit opgee of negatiewe gedagtes hê nie. Hou jou gesindheid positief. Pak alles wat jy doen met 'n groot vriendelike glimlag aan en sê vir jouself, ek kan. As God die droom in my hart gesit het, kan ek dit doen, want ek is tot alles in staat deur hom wat vir my krag gee. My liewe maats, ons het mekaar nodig, mekaar te ondersteun en ook mekaar aan te moedig, mekaar uit te daag om 'n goeie gesindheid te hê. As jy reg is, kan jy jou maat uitdaag. My liewe maat, ek daag jou uit. Bly altyd positief, al lyk die taak voor jou te groot vir jou om te doen. God het 'n droom vir jou. Wys vir hom dat hy jou kan vertrou met die droom. Moet nooit tou opgooi nie. Jy is tot alles in staat, want Jesus gee vir jou die krag om dit te doen wat jy moet. Gaan leef dit. My liewe vriende, kinders met karakter met 'n goeie gesindheid bid ook saam. Ons gaan dit nie op ons eie reg kry nie, ons het vir God nodig. Hy het ons hierdie gesindheid gegee. Hy maak ons positief. Hy is die een wat vir ons die woord gegee het van ek is tot alles in staat deur Christus wat vir my krag gee. So kom ons vra hom om ons te help. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U 'n droom het vir my om eendag iets baie groot vir U te doen. Help my asseblief om altyd 'n goeie gesindheid te hê en elke droom aan te pak met ywer en nie tou op te gooi as dinge moeilik lyk nie. In Jesus se naam. Amen. My liewe vriende, dit was my baie wonderlik vir my en nou vrede om vandag weer saam met jou te kuier en met jou oor gesindheid te gesels. En onthou, dit het deursettingsvermoë nodig. Dit het 'n positiewe gesindheid nodig, want God het 'n plan vir jou. En as jy eendag by daardie droom wil uitkom, het jy nodig om te dink soos wat God dink, om groot te dink met 'n positiewe gesindheid. Mag jy 'n wonderlike week hê. Tot ons mekaar weer 'n volgende keer sien. Totsiens. Dis so lekker om die Here te dien.
Ze kraken.